So ek is hier met my voete geplant by die Moreletta Kerk Auditorium. En die goeie nuus vir jou is dat die Moreletta stroombeweging jou gaan opneem in hierdie stroom wat wêreldwyd vir jou die belewenis wat ons vandag hier gehad het uiteindelik vir jou gaan gee waar ook al jy in die wêreld is. So baie welkom by Moreletta Stroom. Dankie dat jy deel is hiervan en ons bid en ons hoop en ons vertrou dat jy meer as net 'n kyker sal wees, maar dat jy uiteindelik ergens die subscribe knoppie sal druk en sal deel word van ons aanlyn kerk waar ons jou kan versorg, waar ons vir jou kan lief wees en waar ons 'n baie mooi en sinvolle pad kan uitwerk spesifiek vir jou lewe. So dankie dat jy is en dankie dat jy gaan deelneem vandag spesifiek aan die boodskap wat PC Pretorius vir ons gaan bring. Ons vertrou dat die Here iets magtigs ook uit hierdie diens uit in jou lewe gaan kom meewerk. Kan ek ook dan nou die geleentheid vat om vir jou die wonderlike voorreg te gee om ook met jou finansies 'n verskil te kan maak. Hier's 'n QR-code wat maak dat hierdie beweging uiteindelik wêreldwyd mense se harte en lewens kan aanraak. Kom ons geniet saam hierdie erediens. Goeiemôre en baie welkom by vanoggend se erediens. My gebed is dat dit vir jou 'n impakvolle geestelike ervaring sal wees en mag die woord vanoggend daar waar jy ook al is agter jou skerm, mag dit iets in jou lewe kom doen en mag jy die nabyheid van die Drie-enige God by jou ook voel. Ons is in die boek van Markus en as jy jou Bybel of jou app op jou foon naby het, wil ek vra dat jy by Markus 1 en by Markus 2 vir ons sal oopmaak. Maar voordat ons uit die woord uit lees, kom ons sluit die oë en dan bid ons saam. Here, dit is vir ons 'n voorreg om uit die woord uit te kan lees. Mag u Gees nou kom en ons harte kom voorberei vir wat u vir ons wil sê. Mag u 'n nabyheid bring tussen u en ons en mag ons regtig iets beleef van wie u is in ons lewe. Mag dit 'n ervaring wees waar ons wil gaan vertel, Here. Mag dit 'n ervaring wees waar u ons kom herinner aan 'n klomp goed uit die woord uit en mag ons die wêreld rondom ons gaan impakteer met hierdie ongelooflike goeie nuus wat u met elkeen van ons kom deel. Ons vra dat alles nie wat dit verdien, Here, maar in die mooiste naam wat ons ken, die naam van Jesus Christus. Amen. Ons is in Markus. Markus 1 en Markus 2 en die agtergrond van hierdie gedeelte of waar die inleiding gebeur is, Jesus berei voor vir sy bediening, sy aardse bediening. En ons sien dat hy gedoop word en dan word hy in die woestyn ingelei en hy word versoek en dan as hy terugkom dan kom roep hy sy eerste disippels. En dan begin hy mense roep om agter hom aan te kom. En dan sien ons ook hoe Jesus vir die eerste keer in Kapernaum in die sinagoge ingaan en gaan begin preek. En dan begin die mense vra wie is hierdie persoon wat met soveel wysheid en soveel insig besig is om die woord van God met ons te deel. En dan met die hoor van die woord is daar 'n bose gees wat na vore kom en dan dryf Jesus hierdie bose gees uit die persoon uit. En dan begin die mense se verwondering oor Jesus groei. Dan begin hulle wonder wie is hierdie persoon wat mag het om selfs bose geeste uit te dryf en vir hulle te sê wat hulle moet doen. En dan daarna dan gaan hy na Simon Petrus se huis toe en dan maak hy sy skoonma gesond. Nou Simon moes 'n baie goeie persoon gewees het dat hy selfs vir Jesus nooi om sy skoonma te gaan genees, maar dit daar gelaat. Dan kom Jesus en hy gaan doen dit en hy maak 'n klomp ander mense gesond. En dan begin daar 'n opgewondenheid in die dorp kom. 'n ongelooflike positiewe gevoel en dink jouself net gou in. As jy 'n familielid het wat sukkel met watter ook al siekte of watter ook al kwaal of depressie of angs of 'n donker of 'n swaar gemoed, kan jy hulle nou bring na hierdie persoon toe. En Jesus is besig om mense gesond te maak en besig om te vertel dat hy die seun van God is en dat hy die mag het om dit te kan doen. En dan begin die skares groei. En het jy ooit by jouself gedink wanneer laas was ons so opgewonde oor die getuienisse en wat Jesus in ons lewe kom doen dat ons nie anders kon as om vir mense daarvan te vertel nie. Dat ons nie maar net gemiddeld of lou in ons geloofslewe omgaan en dink alles is vanselfsprekend nie. My salaris check wat aan die einde van die maand kom is nie 'n wonderwerk meer nie. Dis vanselfsprekend. Ek het gewerk daarvoor. Of my huislike omstandighede of my huwelik of my kinders se opvoeding wat besig is om beter te word. Sien ons nie meer as 'n wonderwerk nie, maar sommige net as vanselfsprekend. En ek dink hierdie gedeelte sê vir ons iets van die hoop wat Jesus gebring het
oor die wonderwerke wat hy doen. En mag dit jou belewenis ook wees. Waar ook al jy nou in die wêreld sit, of het oor see is, of het agter waterskerm ook al is, of het in Pretoria is, hier waar ons uit Moreletta Kerk uit hierdie opneem, mag jy beleef dat daar 'n stuk opgewondenheid in jou getuienis kan wees. En ek wil met jou vandag ietsie daaroor deel, want dit is my hoop en my gebed ook vandag vir jou. En nou wil ek jy moet saam met my lees uit Markus 2 uit, wat ons gaan lees van vers 1 tot vers 12, hierdie baie bekende verhaal waar Jesus die verlamde persoon op die draagbaar kom genees, as sy vier vriende om deur die dak laat sak. Kom ons lees Markus 2 vanaf vers 1 tot 12. Die opskrif is Jesus vergewe en genees 'n verlamde persoon. Toe Jesus na 'n hele aantal dae in Kapernaum terugkeer, het dit rigbaar geword dat hy weer by die huis is. Gou-gou was die huis vol mense, dat daar vir niemand meer plek was nie. Selfs nie voor die deur nie. Jesus was besig om die goeie nuus aan hulle te vertel. Hier hoor jy iets van die skares, nee, die opgewondenheid, die herlewing wat daar besig was om plaas te vind. Vers 3. Daar daag toe vier mans by hom op, wat 'n verlamde persoon op 'n mat dra. As gevolg van die baie mense, kon hulle nie tot by Jesus kom nie. Daarom het hulle toe 'n gat deur die dak bokant Jesus se kop gemaak. Toe laat hulle die mat waarop die sieke gelê het deur die dak sak. Toe Jesus hulle geloof sien, sê hy vir die verlamde man, "My seun, jou sondes word vergewe." Maar party van die skrifkenners wat daar gesit het, het by hulle self gedink, "Wat? Dis tog laster. Net God kan sondes vergewe." Jesus het sonder meer geweet wat hulle dink en sê toe vir hulle, "Waarom dink julle dit is laster? Wat is makliker? Om vir die verlamde man te sê jou sondes word vergewe of om te sê staan op, tel jou bed op en loop. Ek gaan nou vir julle bewys dat ek, die seun van die mens, die gesag het om sondes op aarde te vergewe." Daarop sê Jesus vir die verlamde man, "Ek beveel jou, staan op en gaan vat jou mat en gaan na jou huis toe." Net daar het die man opgespring, sy mat geneem en voor almal se oë buitentoe gegaan. Hulle was almal verstom en het God geprys en uitgeroep, "So iets het ons nog nooit tevore gesien nie." Dink jouself in, as dit voor jou oë gebeur het, waar jy sien 'n verlamde man, wat sy lewe lank al verlam is, word genees en sê, "Staan op, vat jou bed en gaan huis toe." So jy net gedink, dit is net nog 'n gewone dag, of, wow, dit was nou nogals amazing, maar nie regtig opgewonde oor geraak het nie, nee. Jy sou nie anders kon as om te gevra het, maar hierso is 'n bonatuurlike krag aan die werk nie. Hierso is iemand wat die autoriteit het om sondes te kan genees, om bose geeste te kan uitdryf. Dit sou nie net vir jou nog 'n vanselfsprekende handeling gewees het wat Jesus in jou lewe kom doen het nie. Miskien het jy dit al beleef met 'n bonatuurlike genesing in 'n hospitaal of van 'n familielid of 'n vriend of iemand wat jy gehoor het waar daar wonderwerke plaasgevind het. En dit gebeur vandag nog. En om te dink, die hoop wat Jesus sou gebring het in daai gemeenskap, in Kapernaum en die omliggende dorpe waar al die mense begin kom het om te sien wat Jesus besig is om hier te doen. Dink net gou, soos ek genoem het, as jy jou familielid kon vat en kon sê, "Jesus, maak asseblief gesond, kom genees asseblief." En ek weet jy het hierdie verhaal al sekere klomp keer in jou lewe gehoor. En ons dink as die verhaal begin, dat dis net nog 'n genesingsverhaal wat Jesus miskien gedoen het. Maar hierso is iets anders. Hierso is 'n diep geheim, 'n diep waarheid wat Jesus vir ons kom leer. Die eerste ding wat hy doen is, hy kom wys iets van sy prioriteite. Hy sê eerste vir die persoon, jou sondes is jou vergewe. En dan sê die skrifkenners, dit kan tog nie wees nie. Hulle sou geweet het hoe belangrik is sonde vergifnis in hulle konteks. Vir 'n Joodse persoon wat volgens die wet moet leef en wat offers moet bring elke jaar sodat sy sondes vergewe kan word en sodat sy saak met God reggestel kan word, sou hulle 'n hoë premie gestel het aan sonde vergifnis. En hier kom Jesus en hy sê vir die persoon eerste, jou sondes word vir jou vergewe. En ek wil hê jy met hierdie diep geheim moet jy vandag hoor. Vir Jesus is dit belangriker dat hierdie persoon se saak met hom reggemaak word as wat dit is dat hy sy bene kon terugkry. Dis vir Jesus belangriker om die afstand tussen ons en God te kom kleiner maak as wat dit is om enige fisiese omstandigheid in jou lewe te kom beter maak. Want wat doen ons as gelowiges baie keer? En wat word ons baie keer geleer
tot een mate verkeerdelijk of in een skraal en een arm theologie. Ons denk dat Jesus my net hierdie situasie vir my kom regmaak. Hy moet net seker maak dat hierdie bankbalans van my kom klop. Hy moet my net uit hierdie financiële verknorsing kom uithaal, of hy moet net my huwelik kom red, of hy moet net my help met my kinders se opvoeding, of hy moet my help in my moeilike werksomstandighede wat ek is, waar ek nie baie gelukkig is nie. En dit begin ons hele gedagtes oorneem. Dit begin ons hele geloofslewe oorneem, hierdie fisiese omstandighede waar Jesus net moet kom help. Here, help hier, help daar, kom maak hierdie vir my reg, kom maak daai vir my beter. So asof ons die Here net gebruik om ons eie omstandighede te kom beter maak, sodat ons 'n gelukkige en 'n gemaklike lewe kan leef. En dan wil ons nie eers baie keer oor daai goed getuig nie, want ons sien dit as vanselfsprekend. Maar wat Jesus hier kom doen, en dis die geheim wat jy vandag moet hoor. Jesus kom sê vir hierdie persoon, hy kom sê vandag vir jou, dis vir my belangriker dat jou siel en jou geloofslewe, jou geestelike welstand is vir my belangriker as jou fisiese omstandighede. Jesus kom wys vir ons hoe sy prioriteitslys lyk. En hy sê dit op 'n klomp ander plekke in die Bybel ook vir ons. Hy sê as iets jy laat struikel, haal dit uit jou lewe uit sodat jou saak met God kan reg wees. Hy noem dit so ver en so ekstreem as om te sê as jou hand jou laat sondig, kap hom af. Want jou siel en jou ewigheid, jou ewige lewe is vir die Here belangriker as ons enigste of enige gestremdheid wat ons in hierdie lewe mag hê. As daai verlamde persoon wat nie kan loop nie, en het jy self al ingedink dat vir daai persoon se lewe sou dit die grootste oomblik ooit gewees het as hy kon gesê het, hier staan ek nou op, hier loop ek nou weer, ek het my bene teruggekry. Wat seker sy grootste behoefte in sy lewe sou gewees het. Die vrou wat aan bloedvloeiing gelei het, wat net aan Jesus se mantel wou kom raak om genees te geword het. Die Here Jesus kom breek vir ons iets ongeloofliks hier oop. En hy sê vir ons, jou saak met hom is belangriker as enige ander omstandigheid in jou lewe. Enige gebrek wat jy mag ly, enige finansiële probleme wat jy mag ondervind, enige verhoudingsprobleme waar daar hartseer en pyn en seer gekom het daarvan. Natuurlik is dit ook op die Here Jesus hart. Hy wil daai goed natuurlik ook vir jou kom regmaak. Maar ons word vandag 'n bietjie gekonfronteer met die dieper aspek. Is ons bereid om eers ons saak met die Here te kom regmaak? Is ons bereid om eers opgewondenheid, 'n getuienislewe te leef vir die Here, voordat ons hom net elke dag vra om hierdie en hierdie en hierdie goeders in ons lewe te kom regmaak? Goed wat ons dink vir ons belangrik is. Is dit vir die Here, dink jy, belangrik in jou lewe? Of dink jy dis vir hom belangriker om jou naby aan sy hart te hê? Want Jesus kom verwyder afstand. En jy moet besef dat die grootste geskenk wat jy ooit kon gekry het, is dat jy eendag voor die lewende, heilige God se troon gaan staan en dat die Here Jesus gaan sê, ek het vir jou sondes betaal. Ek het die afstand tussen jou en God het ek kom verwyder. Ek het gemaak dat jy die ewige lewe kan kom kry. En dis ons grootste nood. Ons grootste nood is dat daai probleem opgelos vir ons moet word. En dis wat Jesus kom doen het. So mag jy uit hierdie verhaal van die verlamde man uit dit nooit weer dieselfde lees nie. Mag jy besef in Jesus se prioriteitslys, is dit eers jou geloofslewe, is dit eers jou geestelike welstand, is dit eers jou geestelike kopspasie wat hy wil kom regmaak en 'n nabyheid kom bring tussen jou en hom voordat hy enige ander omstandigheid in jou lewe wil kom regmaak. En ek sê nie dit is conditional nie. Ek sê nie daai moet eers reg wees voordat die Here 'n klomp ander wonderwerke in jou lewe gaan kom doen nie, want sy genade is so groot dat hy in elk geval daai wonderwerke in jou lewe kom doen en jou kom versorg elke maand, elke week, sonder dat ons eers noodwendig hieroor gepraat het. Maar mag ons eendag voor die Heilige God staan en mag ons besef hy het 'n pad kom oopkloof vir nabyheid tussen my en hom. En ek wil hê jy moet nou soos jy daar sit, waar jy ook al is, moet jy stil word. En jy moet regtig vir die Here kom vra, Here, wat is daar wat afstand bring tussen my en U? Is ek besig om my geloof te bedryf as 'n quick fix vir my gemak? Of dat dinge net in my lewe moet beter gaan? Ek dink ons word vandag 'n bietjie gekonfronteer deurdat ons saak met die Here
ons discipelskap vir hom. Ons agter hom aanloop en ons lewe transformeer om meer en meer soos hy te wees, is vandag op die voorgrond. Mag jy besef, dat daar waar jy nou gaan stil word, God meer bekommerd is oor die afstand tussen jou en hom, as wat hy bekommerd is baie keer oor ons fisiese behoeftes. En weer eens sê ek nie, hy is nie bekommerd daaroor nie, hy is definitief bekommerd daaroor. Hy is definitief saam met jou in jou stryd, wat het ook al mag wees. Maar mag ons vandag ook net ons prioriteite regkry. En ons prioriteite in lyn kry met Jesus' prioriteite, om te sê, Here, dis vir my die belangrikste. Om na by u te wees, is by verre weg die beste. Daar's niks wat daarby kom nie. Nie enige gemak, of enige geld, of enige goed, of enige werksbevrediging nie, om by u te wees, wil my topprioriteit ook wees. En ek wil jou lei in gebed soos jy daar sit, en ek wil vra dat jy jou oë sal toemaak, en net nou vir die Here kom gee. En net met nou met hom daar kom praat, en net sê, Here, hier is my hart. Hier so is ek. Kom verwyder die afstand wat ek miskien gebring het tussen my en u. En kom trek my nader aan u hart, Here. Kom leer vir my wat op u hart is en wat vir u regtig belangrik is vir my lewe. En laat ek dan, sal as ek nou weggaan nie vandaan vandag, dat ek my lewe so sal gaan inrig volgens daai prioriteitslys. Kom ons raak stil en ons vra dit vir die Here. Here, ek kom gee nou vir u my hart. Ek kom gee weer vir u my lewe. Ek kom besef dat hoe u na hierdie wêreld kyk en hoe u wiskunde werk in hierdie wêreld is nie altyd 1 plus 1 is 2 nie, Here. Dis 'n ander tipe som wat u maak. Dis 'n som van die kruis wat die betaling was vir ons ewigheid. En dat dit vir u so belangrik is om ons naby u te hê. Dat u bereid was om daai prys te betaal. Here, mag ek vir 'n oomblik net al my omstandighede net vir 'n oomblik eenkant sit en net fokus op my verhouding met u. En dan weet ek ook, Here, uit u groot genade uit kom u in daai omstandighede in en u kom sê nog steeds, u wil dit vir my kom beter maak. U wil elke dag vir my sorg. U wil elke dag wonderwerke in my lewe laat gebeur. U wil my kom genees van vrees en angs en depressie. U wil my kom genees van enige fisiese toestand wat daar is. Maar Here, ek weet ook op u hart is dat u my siel wil genees. Dat u my geloofslewe wil gesond kry. En daai gesondmaking is hoër op u prioriteitslys as dalk my fisiese gesondheid. Here, mag ons net hierdie waarheid saam met ons vat vandag. En mag ons besef, dit moet ons topprioriteit ook wees. Mag ons besef, ons lewe in hierdie fisiese wêreld, maar ons is nie van hierdie fisiese wêreld nie. Ons gees behoort aan u, ons geloofslewe behoort aan u, en mag ek liggaam, siel en gees myself net opnuut aan u oorgee. Amen. Mag die Here jou seën, mag jy 'n baie geseënde dag hê en mag jy hierdie waarheid wat ons vandag met mekaar gedeel het, gaan leef waar jy ook al gaan en gaan vertel vir mense watter getuienisse die afgelope week in jou lewe gebeur het.